na bo. Ons draai by die aankondigings van die ATKV Media Veertjie wenners. Ontmoet die manne van Adam se beter helftes by 'n sari fotosessie. Maar hoe langer ons aangaan, hoe lekkerder raak het en hoe beter raak het vir ons. Hier is vir nog 30 jaar. En hou troue saam met David Klok. Toe moes ek nou ouers vra op my ouderdom. Dis Bravo, die Sondag 7:30 net op Kyknet.